Skyn in julle se lewe wat so reënagtig is. The sun will shine again. But only if you are grounded in His word. Die wêreld is deurmekaar. Oorloë. Dinge wat gebeur reg rondom die wêreld. Maar ons is Mother Nature. Die Here hou nog ons trou. Die Here bewaar nog vir ons elke dag van ons lewe. Moet nie toelaat dat die vyand vir julle anders wil oorreed van ons God nie. He is the way maker. He is the miracle worker. He is the promise keeper. Hy het sy promise met Josef gehou. Uit die put uit na die paleis. Uit die put uit na die paleis. Stap vanmôre in julle se paleis sy son. En sien hoe die Here julle aantrek. Soos met die verlore seun. Sy pa het hom aangetrek en het weer ring in sy vinger gesit. En vanmôre wil ek hierdie kerk met hierdie woord los, dat die Here wil weer verandering in die lewe bring. Amen. Die Here wil weer herstel wat ook al die sprinkaan geëet het. Imagine 'n sprinkaan wat deur 'n wingerd gaan en kaal stroop. Hy maak leeg wat groen is, maak hy leeg. Dit is wat die duiwel vir jare in ons lewe doen. Hy stroop ons kaal. But the Lord says no more. No more. Ons gaan instap in ons seisoen van ons destiny. Because destiny is waiting for me and you. Destiny is waiting for me and you. Mag hierdie woord elke hart vind in hierdie oggenduur. Harte wat bewoog opgekom het. Is daar hartseer in hierdie oggenduur? Maar die Here het hierdie woord gestuur om ons gesond te maak. Amen. Die woord is betroubaar en is werd om aangeneem te word. Kan ons staan op ons plek en ons voete?